Welkom terug by die oordeenking. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons lees verder in Johannes 16 vers 19. Jesus het agtergekom dat hulle brand om te hoor wat hy hieroor te sê het. Wonder julle oor wat ek vir julle gesê het? Nou in die voorafgaande dele wat ons gelees het in hierdie week, vertel Jesus vir hulle, vir die disippels klomp dinge van die Heilige Gees, dat hy gaan weggaan en weer gaan terugkom. Maar hy kom toe agter, hulle verstaan nie heeltemal nie. Hy kan sien en hy kan hoor en dit wat hulle sê, dat hulle nie heeltemal verstaan wat hy bedoel nie. En hy hoor amper hulle smeking om te sê, verduidelik vir ons meer. En vir my vandag en vir jou is hierdie goeie nuus om te weet dat God hoor ons gebede. Jesus hoor ons gebede en hy sê, ek weet waar julle gaan. Hy vra hier vir hulle, hoor die wonder julle. En net so vra hy vandag vir jou, ek weet waaroor jy wonder. Ek weet waarmee jy sukkel, ek weet waaroor jy opgewonde is. Hy hoor ons gebede en ek dink dit moet jou vandag baie opgewonde maak. Dit maak my opgewonde om te weet, al bid ek, is dit nie om dowe neete nie. Ek doen dit nie net uit 'n ritueel of 'n gewoonte uit nie. Ek weet, dit is 'n gesprek met 'n lewendige God en dat hy my gebede hoor. Hy beantwoord dit nie altyd soos ek en jy wil hê nie. Maar al wat jy vandag moet weet is, hy hoor dit. Hy hoor ons gebede, hy ken ons harte en hierop weer eens wys hy sy deernis en sy liefde. En hy sê, wonder julle hieroor. Hy vra soos wat 'n ouer 'n kind sal vra, hoorie, kan ek jou help? Ek kan sien hierdie ding maak nie sin vir jou nie. Kom ek verduidelik vir jou. En dis wat Jesus kom doen. So vandag kan jy nou saam met my 'n gebed doen. En miskien wil jy op jou eie gebed doen, miskien wil jy na net die telefoon of die rekenaar afsit of die TV en net 'n gebed doen met die wete, ek kan praat, want hy hoor. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weet, u hoor ons gebede. Dankie dat ons weet dat u, al voel het soms vir ons dat u dit nie hoor nie, dat die realiteit is dat u altyd ons gebede hoor. En elke keer wanneer ons na u roep en met u gesels, dat u bewus is daarvan. U ken ons gedagtes nog voordat by ons opkom. U weet of ons sit en of ons staan. En daarom vandag is het lekker om te weet dat hierdie gebed wat ons nou bid, hoor u. En ek wil bid dat almal wat deel is van hierdie gebed en wat ook iewers anders in hulle wêreld of dag besig is om te bid, laat u hulle gebede vir hulle net 'n teken sal gee om te sê, maar ek het jou gehoor vandag en ek verstaan dit waartoe jy gaan. Dankie dat u nie altyd gehoor gee aan ons gebede nie. Want Here, dan sal ons al hierdie selfsugtige goed gevra het, maar dankie dat u die beste weet en dat u een beheer is van ons lewens. Ons prys u en ons eer en dankie vir hierdie genade dat u ons hoor wanneer ons met u gesels. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag jy met meer selfvertroue bid, want jy weet, God hoor dit. Lekker dag, totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.